Hallo en welkom terug by Farm Spice, Nampo Kaap 2024. Damn it, dis koud, maar dit is nie hierso in die saal koud nie. Ons staan by Damn it, ons gaan gesels met Andrei. Julle ken hulle as die manne wat damme vir jou kan seel, damme wat lek, damme wat vir jou probleme gee. Hulle maak hom vir jou reg. Kom ons hoor 'n bietjie by hom, wat is tipiese probleme wat hulle dag vir dag mee werk en die regte benadering om dit reg te maak. Kom ons hoor wat sê hy. Daar sê hy, gaan dit goed? Nee, heel goed, dankie goed om jy te sien. Dankie vir die tyd. Yeah. So wat ons gesê het, jy weet, ons ken julle produk nou al. Innoverende produk, maar jy wil vir ons 'n bietjie vertel van die tipiese probleme wat julle mee werk, wat julle sien. Ja, kyk, basies met 'n grond dam is daar kan maar sê twee of drie dinge kan verkeerd gaan. Een is maar basies die dam lek heeltemal. Ja. Of hy lek nie deur die wal. En natuurlik kom alles op die ou end neer oor 'n oplossing vir die boer. Maar ook 'n oplossing wat nie sy sak gaan ruk nie. So ja, dis maar alse nie net 'n produk om damme te verkoop nie, maar dis meer 'n kwessie van 'n dis alse kom met dit. Ja, so is basies 'n betroubare produk wat al 20 jaar se agtergrond het. Ek kon die regte toerusting. Ons gebruik bote, drones met sonar om te kyk GPS. Waar die probleme diep is. Ja, om te kan kyk byvoorbeeld waar die die toon van die wal is. Ja. Want baie damme het eenvoudig is jylle, gestoot. Hulle ja. Is nie behoorlik gebou nie. So dan sal die water letterlik onder deur die wal hardloop. En julle doen natuurlik die damwal is ook indrukwekkend want soos ons weet die produk gaan waar die gate is. 100% en ook die water versamel ook en dit is ook is oor die algemeen ook waar hy so op sy diepste is. So die drukking is die meeste. So as 'n dam gaan lek, gaan hy heel moontlik daarso eers te lek. En natuurlik damme volg daai paadjies en ons doen net 'n strook. Obviously elke dam is anders, so jy kort 'n unieke oplossing vir elke dam. Ja. Maar ja, daai is maar basies soos wat mense ons doen. Soos wat jy nou gesê het, mens het 'n unieke oplossing vir 'n dam nodig, maar wat is 'n paar wenke wat jy kan gee vir ouens wat dit nou self probeer doen? Jy sê partykeer een van die grootste probleme wat jy kry is hulle koop te min vir 'n te groot dam, jy weet. Dit is waar. Kyk, jy kort elke liewe dam is sukses altyd is uniek. Maar jy kan nie dink dat jy 'n 5 liter emmertjie gaan koop en op 'n 5 hektaar dam 'n probleem gaan uitsorteer nie. Dit is eenvoudig net 'n enorme dam. So dis ons goed, dis belangrik om met ons te praat voor die tyd en sê Andrei, dis my probleem, dis my dam. Ons kyk ons satellietfoto's ja. En materiaal wat hulle vir ons stuur en dan sal ons vir jou 'n dosis voorstel. Ja. Want anders gaan jy of jy kan nie overdose nie, jy kan verseker underdose. Ja. En ook applikasie is belangrik, dit moet reg gedoen word. Ek wou nou net gevra het, daar's natuurlik verskillende damme. As jy so reël kan gee vir gronddamme en reël vir damwalle, hoe moet die applikasie lyk? Kyk, as jy dit self wil doen, moet jy 'n kunsbestrooiertjie hê. Dis daai klein saad skietertjies. Jy het mos hierdie hierso. Ja, dit is hy is net hierso. Hierdie is krities. Sonder hierdie gaan jy dit nie eweredig aanwend nie. En dan obviously dis nou vir 'n klein dammetjie, maar met groot damme dan kom ons uit met ons met 'n massiewe boot wat heeltemal gekiet is met al die tegnologie om dit om alles reg presies reg te doen. En dan is ook nog drones ook wat kom met neer oor regte produk, regte toerusting en ook ekspertise. Ons doen dit al in Suid-Afrika vir die laaste 8 jaar wêreldwyd vir 20. Ja. En dan is nog 'n ingenieur ook op ons staf om dit te maak werk. Ek weet ek kan jou nou vra vir suksesverhale, maar daar is soveel suksesverhale. Net gou-gou as jy ons kan sê net die spoed waarmee hierdie produk werk. Ouens wat van 'n paar duisende liter se los gaan na baie min toe. Dit werk vinnig. Ja, kyk, soos ek sê, elke dam is anderstens. Party lekker is meer aggressief as ander, maar ja. Ons kry baie terugvoer van mense wat dit die oggend aanwend en in die middag se probleme uitgesorteer. Ook partykeer groter damme mag tyd langer vat. Onthou net as jy 'n dam wal het wat miskien 200-300 meter lank is, daar is dit duisende, honderde duisende liters water wat al binne is. Ja, deurgaan. Wat nog steeds moet uitkom uit die wal uit. So dis nie nuwe water wat in die wal kom, dis net die water wat reeds in die wal is ja. Wat moet dreineer. So alles vat tyd, maar oor die algemeen binne 'n week, binne 2 weke dan hoor jy al 'n lekker resultaat te sien. Groot verskille te sien. Ek sê vir jou dankie vir jou tyd. Sê my gas, ek net kan uitkom by Nampo Kaap. Hier van jare, waar kan ek julle in die hande kry? Ons is in die ons is nou huidiglik in die BKB saal. Wat is hierdie stalletjie? Ek sê 47 en 48. Ja. En dan is ons in elk geval ons hoofkantoor is in die Kaap, maar ons seel letterlik daarmee reg oor Afrika, van hier af tot in Zambië.
aan sy. En as ek julle in kontak wil tree met julle, kan ek maar hierdie nommertjie bel? Ja, ja, dis sê regte nommer daai. Alright. Het jy graag gesels? Jy kan met my gesels of jy kan antwoord. Hy kom ergens uit by ons. Wie ook al, hy gaan by iemand uitkom. Daar sê ek sê vir dankie vir tyd sterk vir die res van op Kaap en mag dit sukses wees. 100%, baie dankie. Daar sê daar uit julle, dit was Andre Hesse van Dammit Earth Dam Sealers van op Kaap 2024 wat hy gesê het, hulle is hier so in die BKB saal en as jy nie kan wees nie, kontak my nommer, hulle gaan met hulle praat, hulle gaan julle goed help. Dis Frans Spies tot volgende keer.